kom te zien en hoeveel mensen zijn harten hij ingeklim het. En ik denk als allemaal hier moest geweest zijn, dan zou die hele veld vol mensen geweest zijn. Want die hele wereld het omgekend. Het is een persoon als een mens. Ons gaan nou eerst een paar afkondigings doen. Mijn ma gaan die afkondigings doen en dan gaan ik voor ons een vinnige boodskap gee. En dan gaan ons agtertoe vir koffie en gesels en so aan. Oké, maar eerst gaan die bedankings en een kort woordkie. Goeiemôre. Ach, ek wil maar net lees. Ria het vir my gevra om een paar bedankings te doen. So ek gaan dit net lees. Eerstens vir JP en Diane, baie dankie dat julle twee sonder dat ek gevra het die meeste reëlings vir ons getref het. Dankie ook vir julle bydraes met al die kostes hieraan verbonde. Tian en Silke, wat sou ek sonder julle gedoen het? My woorde ontbreek om julle twee te bedank vir julle hulp, morele ondersteuning en sommer net daar wees vir my. Dankie dat julle dit vir my een klein bietjie makkeliker maak. Esther en Floris, weer eens het ek nie genoeg woorde om dankie te sê nie. Julle is maar net altyd daar, sonder dat ek hoef te vra. Esther, sonder jou sou hierdie pad en die een wat voor my lê soveel moeiliker gewees het. Dan wil ek ook graag vir al Kose kliënte wat hom in sy besigheid ondersteun het en in hom geglo het vir die afgelope 12 jaar bedank. AP Geldenhuis, dankie in die besonder vir al jou hulp en ondersteuning aan Koos. Twee vriende wat ek ook wil uitsonder is Niels Grobler. Dankie dat jy altyd in oor vir Koos was. Het was altyd vir Koos so lekker om by jou in te val vir 'n vinnige geselsie. Christel J, dankie dat Koos altyd by jou kon rugby kyk. Vriende se waarde word soms onderskat. Koos het jou as een van sy waardevolle vriende geag. Suidpunt Potpourri. Koos het byna elke oggend daar gaan breakfast. Wanneer hy met sy bakkie voor die deur stop, het die personeel gesorg dat sy koffie en koerant by sy tafel wag. Hulle het hom so goed geken, presies geweet wat hy graag eet. Een van hulle sê nou 'n dag vir my, oom Koos was net oom Koos, en dit het van hom 'n lekker mens gemaak. Dis hoe waar, Koos het hom nie voorgegee wat hy nie is nie. Almal het geweet waar hulle met hom staan. Dankie Potpourri vir julle invloed ook in sy lewe, dat julle sy oggende vir hom lekker gemaak het. Laastens ook 'n groot dankie aan dokter De Kok, dankie vir al jou hulp en ondersteuning, en dankie aan dominee Dirk Oosthuizen wat onmiddellik na ons gekom het vir ondersteuning en gebed. Ons sal het altyd onthou. Dankie ook aan almal wat bereid was om vandag draers te wees, en dan ook allemaal wie sy name nie hier genoem word nie, maar wie gebel het, boodskappe gestuur het, hulp aangebied het, ons waardeer elkeen van julle. Mense wat vir Koos geken het, as ook mense wat glad nie vir Koos geken het nie, het van hom gepraat as die man met die kaalbole op sy fiets. Oefening was nooit vir Koos se werk nie, net iets wat hy elke dag wou doen. So sal die meeste van ons hom onthou. Koos Visser, jy is 'n ware legende en ons gaan verseker nog lank oor jou praat. Ag, en dan het ek sommer net ietsie geskryf vir Tian en vir Ria. 'N Boodskapie wat ek glo Koos wil hê julle moet vandag hoor. Dankie dat ek saak gemaak het in jou lewe. Dankie dat ek vir die regte rede saak gemaak het. Want jy gaan geen aardse goed wat ek agtergelaat het of nie agtergelaat het mis nie. Jy gaan slegs my mens wees mis. Op daardie dag wanneer dit vir jou voel, hoe gaan ek deur hierdie dag kom? Dan onthou jy dat ek vir jou omgegee het, dat ek vir jou lief was. Vandag en die volgende paar dae gaan selfs pynlik wees, maar tussen al die pyn sal daar oomblikke wees waar jy dit gaan regkry om te lag. Klein oomblikkies, hierdie oomblikke sal al hoe meer word. Elke dag sal ons Vader jou dra, en bietjie vir bietjie sal hy jou dra, tot jy weer voluit kan lag.
En jy sal weer lag, jy sal. Baie dankie. Ja, ek vra ook altyd vir die Here voordat ek 'n begrafnis doen. Jy weet, toe God die aarde gemaak het, toe praat hy met die aarde en hy sê, toe hy wil plante hê en diere hê, alles het uit die aarde uit gekom, presies soos wat hy dit wou gehad het en dit het tevoorskyn gekom soos God praat, so het hy geskep en so het dit gebeur vir hom. Maar toe hy vir ons maak, toe hy die mens maak, toe praat hy met homself. En uit homself uit maak hy hierdie gees mens. En eers later toe maak hy die liggaam en hy blaas hierdie mens in die liggaam in. So dit wat om Koos nou is meer van 'n realiteit as wat ons hierso sit en met mekaar gesels, verstaan. Ons moet nog daar kom, ons moet nog in daai realiteit ingaan. Dis waartoe ons almal op pad is. Dis eintlik die feestafel wat lê en wag. Ons in ons vlees is hartseer en ons kan nie altyd hierdie goed verstaan nie. Maar as ek God se woord lees, dan praat hy nie meer van die dood nie. Verstaan? Hy praat van die lewe en dat ons nie meer gaan doodgaan nie. En met dit gesê, dat God is gees, soos wat Jesus gesê het vir die vrou by die waterput, die Samaritaanse vrou, God is gees en hy moet deur gees aanbid word. En dit wat om Koos nou is meer van 'n realiteit as ons, as die lig wat ons hier asemhaal. Dis iets om op te mediteer. Ek sê nie, dit gaan al jou hartseer wegvat, maar dit is iets om aan te dink en dat ons nog daar moet kom. Hy is nou reeds daar. En dat as ek voorberei so vir 'n begrafnis, dan vra ek altyd vir die Here, maar ek weet hy is nou by jou. Wat sal hy wil sê? Wat is sy boodskap vir die mense? Obviously sit hy nou daar bo en kyk af op ons en sê al hy gepraat het, al hy dinge wat die mense altyd gesê het, dit was waar. Ek wil net een iets lees hierso uit. Ek het 'n paar versies uit 2 Korintiërs 4 vanaf vers 16 en dan oor in 5 in. Hy sê om hierdie rede word ons nie moedeloos nie. Al is ons uiterlik besig om te vergaan, innerlik word ons van dag tot dag vernuwe. Ons swaar kry in hierdie lewe is maar gering en gaan verby, maar dit loop vir ons uit op 'n heerlikheid wat alles ver weg oortref en wat vir ewig bly. Ons is op pad na iets beters toe. Ons oog is nie op die sigbare dinge gerig nie, maar op die onsigbare dinge. Is tydelik, maar die onsigbare is ewig. Ons weet dat wanneer ons aardse woning wat maar 'n tent is, afgebreek word, ons 'n vaste gebou in die hemel het. Dit is 'n woning wat nie deur mense gemaak is nie, maar deur God, en dit bly ewig staan. Terwyl ons in die tentwoning leef, sug ons, want ons verlang daarna dat ons woning uit die hemel ons sal oordek. Ons wil nie ontkleed wees en naak voor God staan nie. Vers 4, ons wat nog in die tentwoninge sug en voel bedruk, omdat ons nie van die aardse liggaam wil afstand doen nie. Dis moeilik om hierdie ding te verstaan. Ons wil die hemelse bo die aardse aantrek, sodat dit wat sterflik is verteer kan word deur die lewe. Hy wat ons vir hierdie oorgang voorberei het, is God. As waarborg daarvan het hy ons sy gees gegee. Daarom is ons altyd volmoed. Ons weet dat solank as ons in die liggaam bly, ons nog nie by die Here woon nie. Want ons lewe deur geloof, nie deur sien nie. Ons is volmoed en sou liewer ons verblyf in die liggaam wil verlaat en by die Here gaan woon. Maar of ons nou hier woon of daar woon, ons het net een wens. En dit is om te lewe soos hy wil. En
Die laatste stukje is baie belangrijk. Ons het net één wens en dit is om te leven zoals hij wil. En als ik ga lezen, Jezus sy gebed in Johannes 17, begin hy dit, leer hy die disciples bid. Hulle vra, Here, hoe moet ons bid? Leer ons hoe om te bid. En hy sê, begin so. Hy sê, ons Vader in die hemel, laat u naam geheilig word. Laat u koninkryk kom, laat u wil geskied, soos in die hemel, so op die aarde. Jy sien, God sê, hy sê, as ons nou hier woon of daar woon, ons wil wat, ons om ons lewe soos wat hy wil, sy wil, dit wat daar bo is, moet sienlik word hierso. Daar is 'n lewe vir ons hierso op hierdie aarde, wat Paulus hier beskryf. Die Gees is as waarborg gegee vir ons. Daar is 'n hoop binne in ons, om te lewe soos wat die Here wil. Dit wat daar gebeur, moet hier realiseer. Soos in die hemel, so ook op die aarde. Hy sê, dit is my wil vir jou. Om in hy manier te lewe, dat dit wat daar bo plaasvind, ons hier kan ervaar. En as ek op my knie val en ek bid vir die Here en ek sê, Here, wat wil u vandag vir die mense sê? Wat onkoos is daar bo by jou, so daar's obviously iets van daar bo af wat jy wil deurgee vir die mense hierso op die aarde. En al boodskap waarop het neerkom is, soos wat Paulus sê in Filippense 1 vers 20, sê hy, dit is my vierde verlange en daarna sien ek uit dat ek niks sal doen waarvoor ek my sal hoef te skaam nie. Ek wil ook nou soos nog altyd met alle vrymoedigheid deur my hele lewe Christus verheerlik in lewe en in sterwe. Want om te lewe is vir my Christus en om te sterwe is vir my 'n wins. As ek in die lewe bly, kan ek voortgaan met vrugbare arbeid. Wat ek moet kies, weet ek nie. Ek is in 'n tweestryd. Ek verlang daarna om heen te gaan en by Christus te wees. Want dit is by verre weg die beste. Jy sien, maar Paulus lewe so in 'n manier in die Gees, in Jesus, dat hulle het in Galasiërs, kan jy ook lees van Paulus, skryf hy aan die Galasiërs, julle het my ontvang asof ek 'n engel is, asof ek Jesus self is. Jy sien, Jesus het so erg in Paulus gemanifesteer deur die Gees, dat hulle het gedink hy's Jesus op 'n tyd. Hulle kon nie die onderskeid tref nie. En dis hoekom hy sulke goed kan skryf. Hy sê, ons wat agterbly, daar's 'n area, daar's 'n manier wat ons kan lewe, wat jy nie weet wat om te kies nie. Vir my, om te lewe is vir my Jesus, en om te sterwe is vir my 'n wins. Maar wat hy moet kies, weet hy nie. So erg was hy gevervul met die Gees van God, en die eintlike lewe wat God vir ons beplan het, daai in die hemel, so ook op die aarde, dat ons hierdie moedeloosheid en hartseer ons moet oorvat nie, maar dat ons actually op 'n plek kan kom in ons lewe waar sê, wat ek moet kies, weet ek nie. En ek dink terug aan oom Koos se laaste paar weke of maande hierso. En vanoggend, terwyl ek bid en ek vir die Here vra, kom, gee vir my iets. Gee vir my iets daarvan van bo af. Is dit weer Psalm 23 wat my opkom, en ek dink terug aan oom Koos se laaste paar weke, waar hy was in die hospitaal en met sy hart en hoe hy daarna by ons by die winkel by Potpourri aangekom het, en ek kon sien iets is nie lekker in sy gemoed nie. Maar kom ons lees eers Psalm 23. Dis 'n ou Psalm, almal ken hom. Maar vanoggend gaan die Here vir ons iets anders te wys uit hierdie Psalm 23. Hy sê vers 1: Die Here is my herder, ek kom niks kort nie. Hy laat my rus in groen weivelde. Hy bring my by waters waar daar vrede is. Hy gee my nuwe krag. Hy lei my op die regte pad tot die eer van sy naam. Selfs al gaan ek deur donker dieptes, sal ek nie bang wees nie, want U is by my. In U hande is ek veilig. U laat my by 'n feesmaal aansit, terwyl my teestanders moet toekyk.
U ontvang my soos 'n eregas. Ek word oorlaai met hartlikheid. U goedheid en liefde sal my lewe lank by my bly en ek sal tuis wees in die huis van die Here tot lente van dae. Dis pragtig en ek dink om Koos wou nie daai hy wou nie hospitaal toe gaan nie. Hy het gevoel seker maar eers hoekom nou vir my? Hoekom kan ek net op my fiets ry en bly oefen en my lewe geniet nie? En ek as ek hierdie Psalm so lees en in vers 3 sê hy gee my nuwe krag, hy lei my op die regte paaie tot eer van sy naam. Jy sien hy moes deur daai hospitaal journey van hom gaan. Want ons lewe in hierdie wêreld, is die vyand konstant besig om dinge in ons lewe te doen sodat ons net moet weggewys word van God af. Maar God gebruik al hierdie aanslae van die vyand vir sy beswil, dat sy plan nog steeds sal uitwerk, al hou ons hier af van nie, al is dit teen ons vlees. En hy sê, hy lei my op die regte paaie. En ek kyk en ek dink terug, om Koos moes deur daai hospitaalpaadjie gaan, want daai journey het hom gebring op 'n pad wat wys na waar hy vandag is. Want net na daai operasie wat hulle die stents in sy hart ingesit het, toe sien ek hom daar by die winkel. En ons praat so en hy betaal af voor by die counter en ek kan voel die Heilige Gees binne in my is besig om iets op te stuur binne in my. En soos wat hom Koos wil uitloop by die winkel, toe gaan ek na hom en sê, oom, kom hierso. En ek vat hom agter in die winkel in en ek sê, kom, ons gaan nou bid. Ons gaan nou vir jou bid, want hy was toe lus van niks gewees. En as ek nou terugdink, daar het iets baie spesiaals gebeur op daai dag. Want as hy nie in die hospitaal was, dan sou ons nooit, dan sou ek en hy nooit daai gebed gehad het. Maar die hospitaal was die rigtingwyser vir hom, sodat hy kan weet, okay, ek is op die regte pad nou. En ek bid vir hom, en hy huil, en ek huil, en ek prys die Here daarvoor, vir partykeer die moeilikhede in ons lewe. Want soos wat David sê, al gaan ek deur donker skare wees, the valley of the shadow of death, voor dit sê hy lei my op die regte pad, dan weet ek, okay, dit is die regte pad hierdie, al gaan ek hier deur. Almal sê altyd, as jy jou hart vir die Here gee in Jesus, dan is alles opgelos. Dit is nie noodwendig waar nie. Die waarheid, die goeie nuus is, jy is altyd op die regte pad in Jesus. Die slegte nuus is, jy gaan deur 'n donker vallei moet gaan. Die donker vallei is nie net weggevat nie, maar omdat ek weet dis die regte pad, verduur ek die donker vallei en maak dit dat ek daar deur kan gaan. En Tian, ek weet nie hoe meer ek vanoggend ook bid, hoe jy kom die hele tyd by my op en is half asof om Koos vir my sê, maar vertel hierdie vir Tian, maar dit regtig waar, hierdie journey wat om Koos gevat het, om hom op hierdie regte pad te kry, en jylle het vir my Sondag vertel ook, om Koos se grootste droom was net om iets agter te los, en met die besigheidsregistrasie en hoe alles net so mooi gebeur het. En ek vat hierdie vers 2, wat hy sê, hy laat my rus in groen weivelde, hy bring my by waters waar daar vrede is, hy gee my nuwe krag, hy lei my op die regte paaie. Maar daai van hy laat my rus, en met daai hy laat my is half, hy forceer my om te rus, verstaan? Dis soos half asof God hom in hierdie groen weiveld ingebring het, met alles wat reg verloop het en reg gebeur het nou vir jou, om vir jou iets agter te los. En nou laat hy hom rus in hy weiveld, in hy groen area. Hy bring hom by 'n plek van vrede. En hom Koos is nou, hy is nou in hy rus. En hoe wonderlik is die Here nie in sy voorsiening met dit nie. Staan, hy eers wys hy vir hom die regte pad, sê kom,
gaan deur die hospitaal, kom potperi toe, kom troon, ons gaan voor hom bid, bring hom op hy regte pad, en dan is hy daar, en dan kom die groen weiveld, en lê hom neer en sê, ah, nou kan ek eventually rus, prys die Here daarvoor, en dan in vers 4 sê hy, selfs al gaan ek deur donker diepte, sal ek nie bang wees nie, want u is by my, in u hande is ek veilig, en dit voel vir my die Here, vanoggend vir jou sê, met dit wat jou pa vir jou gelos het, en goed is, al gaan jy deur die donker dieptes, moet jy weet, dis die regte pad hierdie, en jy gaan jy nie afgeskrik word, deur die skare wees, en deur al die challenges van die lewe nie, verstaan, die Here het jou pa, dis een massieve ding wat hy georchestrate het hierdie God, en ons kan rus daarin, met die wete dat jy weet, hierdie is die regte pad, al is het donker, al kan ek jy sien nie, al weet ek jy wat aangaan nie, hierdie is die regte pad, want dis die pad wat die Here vir my gegee het, en dan in afsluiting, hy sê, jy laat my by een feestmaal aansit, terwyl my teestanders moet toekyk, jy ontvang my soos een eregas, en ek dink so aan hom Koos, hoeveel jare hy gestruggel het met al die besigheid, ventjes en goedes, en hy het by die feesttafel uitgekom, en sy teestanders kyk na dit, en hulle kan niks maak het nie. En die regte paadjie, en die feesttafel, dis wys alles na Jesus toe. Dit is die boodskap wat hy vandag vir ons wil gee. Dis net weer een richtingwijzer, om te sê, ouwens, ons allemaal is op pad so en toe. Ons moet nog kom daar waar hy nog is. Filippense 3 vers 7 tot 14. Ek gaan nou klaar maak en kan ons aangaan. Hy sê vanaf vers 7 van Filippense 3, maar wat eers vir my 'n bate was, beskou ek nou as waardeloos ter wille van Christus. Ja, nog meer. Ek beskou alles as waardeloos, want om Christus Jesus my Here te ken, oortref alles in waarde. Ter wille van hom het ek alles prysgegee en beskou ek dit alles verwerplik, sodat ek Christus as die enigste bate kan verkry en een met hom kan wees. Vrygespreek, nie omdat ek die wet onderhou nie, maar omdat ek in Christus glo. Dit is die vryspraak wat God gee omdat 'n mens in hom glo. Al wat ek wens is om Christus te ken, die krag van sy opstanding te ondervind en deel te hê aan sy lyding deur aan hom gelyk te word in sy dood, in die verwagting dat ek self sal deel hê in die opstanding. Vers 12 sê, ek sê nie dat ek dit alles het of die doel bereik het nie, maar ek span my in om dit alles myne te maak, omdat Christus, Jesus, my reeds syne gemaak het. Broers, ek verbeel my nie dat ek dit alles het nie, maar een ding doen ek, ek maak my los van wat agter my is, en ek strek uit na wat voor my is. Ek span my in om by die wenstreep uit te kom, sodat ek die hemelse prys kan behaal, waartoe God ons geroep het, in Christus Jesus. Ek maak my los van wat agter my is. Dit is baie belangrik. Vooral op 'n dag soos hierdie, dan kom mens agter hoe kort is die lewe, en hoe vinnig, en wat so oogwink het is. Maar volgens Paulus is daar nie 'n ander manier nie. Ons maak ons los van wat agter ons is, ons maak los van wat die een van die ander gesê het, of wie ook al wie seer gemaak het, wat ook al te sprake mag wees in families of gesinne. Hy sê, maak jou los van dit, en span in, want God het my op hierdie regte pad gesit, om my hemelse prys te kry. Hy sê, ek het alles as waardeloos beskou, want om Christus Jesus te ken, oortref alles in waarde. Daar is iets wat jou meer gaan please op hierdie aarde as Jesus Christus nie. Dis hoekom ons gemaak is, dis hoekom ons bestaan, is vir hom en deur hom. Kom ons sluit af met
Johannes 14. Hier so in Johannes 14 sê Jesus vir sy disippels die eerste keer wat hy nou gaan, hy moet na die Vader toe gaan. En hulle is nie baie happy met hom nie, want dit is nie 'n baie aangename gesprek nie. In vers 1 van Johannes 14 sê hy, julle moet nie ontsteld wees nie. Hy kom toe agter omdat hulle vertel van sy dood, dat hulle voel die lekker nie. Hy sê, julle moet nie ontsteld wees nie, glo in my, glo in God, glo ook in my. Moet nie ontsteld wees nie. Ek dink maar net aan die krag van die woorde van God wat hy praat op die aarde, as ons kom in sulke omstandighede. En dan, so hy begin Johannes 14 met moenie ontsteld wees nie, en dan gaan hy die hele stuk en die laaste ene van Johannes 14, die laaste vers 31 sê hy, maar die wêreld moet weet dat ek die Vader lief het en daarom doen wat die Vader met my beveel het. En hy sê vir hulle, staan op, laat ons hier vanaan af weggaan. Dus wat Paulus ook sê, ek maak my los van wat agter my is. En hierdie hele gesprek met Jesus en sy disippels dit was dood. Dit was negatief en hulle het vasgekyk aan die dood en Jesus is die lewe en in hom is daar nie meer dood nie. En hy sê kom ons staan op. Ons gaan weg van hierdie negatiewe plek af. Ons gaan weg van hierdie lewelose plek af. Ons maak los van wat agter ons is en ons strek ons uit na wat voor ons is. Want daar waar oom Koos nou is, is lewe. En hy wil hê ons almal moet daar kom. Sodat, soos wat Paulus sê, om vir my te lewe is Christus, om te sterf is vir my 'n wins. Dat is actually in so 'n manier kan lewe en daai verwagting kan hê dat jy dit kan insien as 'n wins. En is net genade wat ons moet vat, net ons eie werke uit die, met die seun van God, Jesus Christus, wat ons daar invat, in daai hemelse prys in. Ons gaan nou 'n liedjie luister wat hulle gevra het, en terwyl die liedjie speel, dink aan daai genade wat ons daar invat, in die hemel in, voor God. Want dit is nie uit ons eie werke uit, dit is uit die werke van Jesus Christus, en wat hy gedoen het, en nie wat ons doen nie. Wat ons in hy genade invat, wat maak dat ons die hemel hier op die aarde kan ervaar en 'n realiteit maak vir ons. So, dink na aan waar ons is en waartoe ons op pad is. Oom Koos is daar, sy paspoort is klaar gestemp en op sy ID-foto was Jesus gewees, want dis al een wat gaan werk daar. Amen. Amazing grace, how sweet the sound that saved a wretch like me. I once was lost, but now I'm found, was blind. But now I see. What grace that taught my heart to fear, and grace my fears relieved. How that saved a wretch like me.
Ons maak ons oor toe. Amen. Dankie Here dat U is. Dankie dat U altyd by ons is. Dankie dat U Gees in ons geplaas het as waarborg van want ons op pad is, Here. Here, dat ons nooit onbewus deur hierdie lewe sal gaan en of te besig raak met ons lewe en alledaagse dinge dat ons vergeet want ons op pad is, Here. Want die realiteit is die hemel op die aarde. Here, dankie vir hom kose lewe. Dankie dat hy vergewe is en dankie dat U woord sê enige iemand wat op die naam van Jesus aanroep sal gered word en dankie dat hy kan rus nou. Dankie dat U hom in groen weivelde ingevat het en vir hom hy rus gewys het. Here, Heilige Gees, kom het vanoggend in die harte wat hartseer is en wat die verstaan altyd hoe dit werk. Kom wees jy die vertrooster vandag. Kom in die harte van die mense in en kom vertroos net en kom openbaar iets uit die hemel uit aan elkeen van ons. Sodat ons sal uitsien na die toekoms en wat op pad is. Dat ons beste dit jare nog voor ons lê. Dankie vir die ewige lewe, Here. Dankie dat ons nooit gaan sterf nie. Maar dat ons het van heerlikheid na heerlikheid sal verander word. Soos wat U woord sê, al is ons besig om van buiten af te vergaan, innerlik word ons elke dag vernieuwe. Dankie vir dit. En dankie vir die hoop wat U in ons harte uitgestort het. Dat ons weet dat ons nog meer sal ontvang in die toekoms wat kom. Seën die mense, seën die kinders, Here. En laat die Heilige Gees net saggies deur hulle sal vloei en sal werk en sal oplig en sal rig en sal rigting wys. Dankie vir die seën, my Vader. In Jesus naam. Amen. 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 Baie dankie julle. Daar is koffie hier agter en broodjies en dinge. Ja, sorry.